Die affiks of morfeem is net 'n voor- of agtervoegsel, so ons het 'n voorvoegsel of prefiks of premorfeem. Dit beteken dit is die lettergreep of lettergrepe wat self nie meer voorkom as 'n woord op sy eie nie, maar wanneer dit voor ander woorde gevoeg word, dit nuwe woorde vorm, byvoorbeeld be, ge, anti ensovoorts. Byvoorbeeld anti-Russies, is teen die Russe, pro-Russies, is vir die Russe, a-Russies, jy is nie vir of teen hulle nie. Dan 'n agtervoegsel of 'n suffiks of 'n postmorfeem is 'n woorddeel wat self nie meer as 'n woord voorkom nie, maar agteraan die stam van 'n woord gevoeg word, daarmee 'n ander woord vorm. Byvoorbeeld heid, koninklik, heid, onderling, bekeerling, al daai is agtervoegsels of suffiks of postmorfeme, en het ons 'n voegsel of 'n verbindingsklank, dis die klanke S of E, wat soms tussen die samestellende dele van 'n samestelling ingevoeg word. Let wel, net by samestellings. Voegsels tree nie reëlmatig op nie, byvoorbeeld oueteurs, reg, daar het ons die S-voegsel, aptydwekker, geen voegsel, en doodskus, die S is opsioneel, so doodskus of doodkus, albei is reg. Alright, dis 'n affiks of 'n morfeem.